Genesis 9 vers 18 tot 29, die seuns van Noag. En die seuns van Noag wat uit die ark uitgegaan het, was Sem en Gam en Jafet. En Gam was die vader van Kanaan. Hierdie drie was die seuns van Noag, en met hulle begin die uitbreiding van al die aardbewoners. En Noag het as landbouer 'n wingerd begin plant, maar toe hy van die wyn gedrink het, het hy dronk geword en naak in sy tent gelê. En Gam, die vader van Kanaan, het sy vader se naaktheid gesien en dit aan sy twee broers daar buite te kenne gegee. Toe neem Sem en Jafet die boekleed en hou dit op hulle skouers terwyl hulle agteruit loop. En hulle het die naaktheid van hulle vader bedek, hulle gesig was agtertoe gedraai, sodat hulle die naaktheid van hulle vader nie gesien het nie. Toe Noag van sy wyn wakker word en merk wat sy jonger seun hom aangedoen het, sê hy: Vervloek is Kanaan, 'n kneg van die knegte moet hy wees vir sy broers. Verder het hy gesê: Geseënd is die Here, die God van Sem, maar Kanaan moet sy dienskneg wees. Mag God aan Jafet ruimte verskaf en mag hy woon in die tente van Sem, maar Kanaan moet sy dienskneg wees. En Noag het na die vloed 350 jaar gelewe. So was dan al die dae van Noag 950 jaar en hy het gesterwe.